Nuuspod. Die tuiste vir Afrikaanse stories agter die nuus. Goeiemiddag, baie welkom by Nuusfokus op 25 Maart, Maandag, pas 1 uur geword en in ons nuusbulletin. Mapisa Nakula se dringende hofaansoek word vertraag. Kusatu vra die regering om die poskantoor en die posbank te herkapitaliseer en die Klein Karoo Nasionale Kunstefees vereer talent in die Afrikaanse gemeenskap. Die speaker van die nasionale vergadering, Nosifiwe Mapisa Nakula, se dringende aansoek in die Hooggeregshof in Pretoria om haar inhegtenisneming te keer, is tot vanmiddag 3 uur vertraag. Sy ontken die nasionale vervolgingsgesag se bewering dat sy ingestem het om in die hof te verskyn. Die NVG hou vol Mapisa Nakula het sedert 9 Maart geweetsiging van korrupsie aangekla word. Hulle sê daar is genoeg bewyse om 'n verklikker se beweringe te staaf dat Mapisa Nakula omkoopgeld van miljoene rand aanvaar het toe sy minister van verdediging en militêre veterane was. Kusatu sê die regering moet die Suid-Afrikaanse poskantoor en posbank herkapitaliseer om hulle 'n regverdige kans te gee en die nodige likwiditeit om in hul sektore mee te ding. Die vakbond federasie sê hy is sterk gekant teen die voorgestelde sluiting van 235 poskantoortakke en die hangende afdanking van 6000 werknemers. Kusatu se woordvoerder Matthew Park sê bestuur het nie slegs toegekyk hoe infrastruktuur verval nie, maar ook geen poging aangewend om die poskantoor te laat herleef nie. COSATU is deeply concerned about the pending closure of about 235 post office branches. We fear this is going to collapse the capacity of the post office to provide the services that it currently provides to society, and this will have a negative effect on people in disadvantaged communities, especially pensioners. We are worried about the continuous difficulties that post office workers have been put through for many years now. Die Johannesburgse metropolisie is op soek na aanvallers wat betrokke was by 'n skietvoorval waarin 'n lid van die departement beseer is. Woordvoerder Tolani Fitla sê beamptes het tydens 'n roetine patrollie rondom die Carlton sentrum inligting ontvang oor 'n verdagte wat in 'n wit Toyota Quantum minibus gery het. Hy sê 'n groep mans in die voertuig het na bewering mense in die Johannesburgse middestad beroof. Officers traced the Toyota Quantum and located it on Moy Street. When they signaled the vehicle stop near the BP filling station, the suspects got out of the vehicle and one of them fired at the JMPD vehicle using a heavy caliber rifle. A Metro Police officer was hit by debris from the gunfire, sustaining an injury to his left upper shoulder. Die DA kan in die komende verkiesing dalk sy meerderheid in die Wes-Kaap verloor, aldus 'n opname van die Sosiale Navorsingsstigting waar volgens die party se steun in die provinsie op 53% staan. Dis 2 persentasiepunte laer as die 55,4% in 2019. Die ANC is tweede met 17% wat 11 persentasiepunte laer is as in 2019. Die Vryheidsfront Plus staan op 7% wat meer as 4 persentasiepunte hoër is as in 2019. Die minister van elektrisiteit, Gosenzo Ramaggopa, sê een van die stappe om uitdagings by Eskom op te los is om aandag te gee aan die prestasie van die steenkoolvloot. Hy sê dit sal vereis dat die verhouding tussen Eskom en die oorspronklike toerustingsvervaardigers versterk word. Die minister het die land ingelig oor die inwerkingstelling van die energieaksieplan. Ramaggopa het ook die dringendheid benadruk om verkrygings- en instandhoudingsprosesse vir opwekkingseenhede te versnel.
The problem we are solving here is that the regulations that is applicable to a procurement environment in the public sector, given the fact that we want to retain the units as soon as possible, you don't want to undermine the credibility of the procurement process. It's important that we create a dispensation that is bespoke to Eskom. Die Nasionale Seereddingsinstituut in Kaapstad gaan voort met 'n uitgebreide soektog na 6 vissers wat ter see vermis geraak het op 'n grys vaste romp opblaasboot. Die mans is vermoedelik van Houtbaai en Hoston in die Wes-Kaap. Die NSRI se woordvoerder Craig Lambinen sê hulle soek in die diepsee suid en suidwes van Kaappunt waar die vissermanne volgens berigte Saterdag vis gevang het. Die Tuinroete distriksmunisipaliteit sê gevalle van Duitse masels is in die George-omgewing aangeteken. Hoewel dit gewoonlik 'n ligte siekte is by kinders en volwassenes, kan dit baie skadelik wees vir swanger vroue omdat dit hul ongebore babas ook kan besmet. Die munisipaliteit se woordvoerder Herman Pieter sê Duitse masels is 'n hoogs aansteeklike siekte wat gekenmerk word deur simptome soos koors en uitslag. Sportnuus. Brad Binder van Suid-Afrika is tweede op die MotoGP punteleer nadat hy 4de geëindig het in gister se Grand Prix in Portugal. Dit het gevolg op sy tweede plek vir Red Bull KTM Factory Racing in die vorige wedren in Qatar. Binder het gister klaar gemaak na Prima Pimac Racing se Spaanse jaar Jorge Martin. Die Italianer Enea Bastianini van die Ducati Lenovo span en nog 'n Spanjaard Pedro Acosta van Tjek 3 KTM Factory Racing. Martin is tans bo aan die punteleer met Bastianini derde. Nog nuus oor die sport is dat Mercedes se Formule 1 hoof Toto Wolff erken die begin van die seisoen was baie moeilik vir die span. Albejaars Lewis Hamilton en George Russell moes onttrek aan die Australiese Grand Prix wat die Silver Arrows na 3 wedrenne 5de op die vervaardigerspunteleer laat. Die 7-malige wêreldkampioen Hamilton het met engine probleme onttrek, terwyl Russell in die voorlaaste ronde 'n ongeluk gemaak het. Wolff sê dis duidelik dat die motor se werkverrigting tans nie op standaard is nie. In fietsry het die Suid-Afrikaner Matt Beers en sy Amerikaanse spanmaat Howard Grotz die 2024 Cape Epic gewen. Die twee fietsryers van die Toyota Specialized 91 span het derde geëindig in die 7de skof wat die Grand Finale in Stellenbosch genoem word en ruim binne die toegelate tyd vir 'n algehele sege. Dit is Beers se derde titel en Grotz se tweede nadat hulle die wêreldfietsry hulpspan van Nino Schurter en Sebastian Fini in die algemene afdeling geklop het. En Terpstra van Nederland en Nicole Koller van Switserland het die vroue afdeling gewen. Tennis, die tweemalige finalis Jannik Sinner is deur na die laaste 16 van die Miami Ope. Die tweede gekeurde Italianer het Tellen Griekspoor van Nederland 5-7, 7-5, 6-1 geklop. Die driemalige Grand Slam kampioen Andy Murray van Skotland het in 3 stelle verloor teen die 23-jarige Tjek Thomas Maszak. In die vroue afdeling het die wêreldnommer 1 Iga Swiatek van Pole na die ronde van 16 deurgedring toe sy Linda Noskova van die Tsjechiese Republiek verslaan het. Caroline Garcia van Frankryk het Naomi Osaka van Japan in skoonstelle geklop.
En in rugby, die verdedigende kampioen Engeland het Italië 48-0 verpletter in die eerste ronde van die 23ste vroue 6 nasies reeks in Parma. Die Rooi Rose was vroeg in die eerste helfte onder druk toe Sarah Beckett se geel kaart vir 'n gevaarlike losskrim beweging tot 'n rooi kaart opgegradeer is na 'n hersiening. Engeland het uiteindelik 8-3 gedruk vir 'n bonuspunt oorwinning in hulle strewe na 'n derde agtereenvolgende Grand Slam en 'n 6ste agtereenvolgende titel. Marley Packer van Engeland sê hulle het goed gespeel. Finansiële aanwysers, die rand verhandel teen R20.51 teen die euro, R18.96 teen die Amerikaanse dollar, R23.94 teen die Britse pond. Dan Bitcoin staan op $86.842.76. Goud verhandel teen $2.170.34 per fyn ons en Brent olie op $85.20 per vat. Dis die einde van vanmiddag se nuusbulletin hier op Nuusfokus. Nuuspod. Die tuiste vir Afrikaanse stories agter die nuus. Dis 13 minute oor 1 hier op Nuusfokus Maandag 25 Maart en in ons eerste storie kyk ons na 'n groep toeriste wat aangeval is daar in die Oos-Kaap, spesifiek daar by die Wildekus en 'n groep vriende wat in 2 motors gery het om daar aan die Wildekus bietjie van 'n naweek te gaan hou, het Saterdag toe hulle teruggekeer het na hulle hotel 'n vreesaanjaende ervaring gehad by die Mdumbi-brug op pad terug na die Anchorage Hotel of minstens hulle blyplek langs die Anchorage Hotel. Hulle was 2 bakkies, almal gevul met familie. Ek dink daar so seker so 8, 9, 10 mense in die hele groep gewees. En ek het vroeër vandag met Susan Norke gepraat om te hoor wat daar gebeur het. Hier is Susan Norke om te vertel wat presies met hulle gebeur het die naweek daar aan die Wildekus. Well, we'll start with the fact that we were having the best weekend ever. I actually won a raffle competition, and with one of the prizes was 3 nights in a beautiful cottage right on the beach next to Anchorage Hotel. So I invited a bunch of my family and friends. We had 4 kids with us between the age of 5 and 7. And we had 8 adults and 1 teenager, and we were really having a great time. We were catching fish, we were eating well, the weather was good except for the wind, which we were managing to hide away from. So on Saturday, we'd fished on the Mtata River mouth for 2 days already. So on Saturday, we decided to go to another river called Gewapendes, and because we could hide away from the east wind there, and there's lots of cob in that river. So
it's quite a trek from where it's about a 20-kilometer drive from our cottage to park the bakkies on the hill, and then walk down the hill across the beach, across another little river, and then you get to the little Wandile River, and we walked around across that river mouth around the corner and spent the day fishing there. Everyone was catching fish. The kids were catching fish. We were catching crabs. The adults were catching big cod, and we were just having a lovely time. Made friends with some locals. They helped carry our stuff. We didn't have any issues. We really were just having the best day ever. And then on the way back to our cottage, we were heading back. The plan was to get back to the cottage just before 5, so we could have a nice seafood evening. And just before you cross the Umdumbi Bridge to go back to Umtata Mouth side, there's some freshwater pools. So we stopped there to show the kids, and everyone had a swim, and we're flicking some stones in the water. And my cousin's vehicle left the pool area first. 4 adults and 4 young kids in the car. My cousin had his son, 7-year-old son, on his lap, steering the bakkie like we all did when we grew up in the Transkei. And as they crossed the Ndumbi Bridge, just before they got over the end of the bridge onto the Umtata Mouth side, someone wearing a balaclava and carrying a gun jumped out the bush in front of them, pointed his firearm at them, and they just waited for the shot. Everybody dived to try and lie down as flat as they could in the car. Obviously, the kids are screaming. My cousin's little boy looked straight at this man standing there with a gun, and my cousin just, and pure instinct, just like threw himself sideways to try and cover the kids, and drove almost straight at the guy. And a bit into the bush as he came off the other end of the bridge, and then straight up the hill and around the corner. And then he stopped to wait for us. But obviously now he's got 4 kids in the car. There's not much he can do to help us. So he was trying to phone us, and the reception was dodgy, and the kids are screaming. And he was trying to phone us to warn us. By that stage, we were probably trying to phone him. So we were a minute or 2 behind them. So we actually didn't see them go onto the bridge, and we didn't see anything that happened to them. So we were still talking, making jokes, driving down the road. We got halfway across the bridge, and 3 guys came out the bush with balaclavas on. I was sitting behind the driver, and he just shouted, "What's going on here?" and slammed on brakes. And I thought maybe it's a dog or a cow or a kid. And I looked past his shoulder like this, and I just remembered seeing 2 balaclavaed faces running towards us, and then the gunshots started. And he just we were on the bridge, and those bridges are narrow, and he just put the car into reverse and did some Max Verstappen reversing off the back of the bridge, up the hill, broke all our fishing rods, and these guys just kept running at us and shooting. They missed several times, but there's 4 bullet holes in the bakkie we were driving in, and luckily we managed to reverse backwards up the hill, get away from them safely enough, and then turn the vehicle around and get away from there at top speed. And we stopped a little while later when we felt like we were a safe distance from them. Obviously, everyone's traumatized. Just checked the vehicle, saw the bullet holes. I warned a couple of local people that were coming in that direction, but we couldn't. I mean, we literally were 4 kilometers from our cottage, but we couldn't take the risk to turn around and drive that way again. So we ended up taking a very long way home. I struggle to tell you the names of the places. Kansibe or something. We went to a police station there. So it was about 50 kilometers in the wrong direction. When we drove to the police station there, we reported it on the security group for that area. The guy that was actually driving the car
over the last few years has been in the process of building a house at Umtadamouth. So he spends a lot of time there, and he's on the security groups and neighborhood groups or whatever. So he put a message out on that group immediately. We got sent a number, which we phoned, thinking to report to the police, and then we got to the police station. It wasn't the same people that we'd spoken to, but they had heard about us tourists that had been shot at, and they said that they had sent there was about 15 vehicles in the yard at the police station, but none of them are working. They're all broken down. Yes. Load shedding when we got there. Just a mess, man. And then, so according to them, they had sent their one working vehicle to come to us, which is a little bit unbelievable because then we should have passed that vehicle on the road on the way to them. So then we waited at the police station for about 40 minutes and for that vehicle to come back. And then they gave us a police escort back to our cottage. And the funny thing is, we went to the coffee bar, but they didn't know where the Anchorage Hotel was. So how can that be their area? It's just odd. And the policemen we met were all from Mpumalanga, not locals from the Transkei. So it's just a mess, really. And it's so sad because you can see how badly the people tourist money there. But it's it's just not going to happen. None of us can ever go back there again. No more carefree days in the Kai. That's it. And we were catching fish. I was winning the fishing competition. Yes. Yeah, this is very, very bad. We've got friends that live there, like they know they're not going to see me again for a long time. And every time we go, we take stuff and give to the community and spend money and buy seafood and support the local places. But and the people are so hungry there already, and then they get this rotten element, and really we were having the best weekend. We were having such a great time, and now how do the property owners sell their properties? How do those hotels carry on? They're empty. The Anchorage Hotel standing empty. And it's so sad. Sure. Thank you very much for telling your story. It's such an horrific experience. Suzanne Norkie of East London, thank you, and all the best for you. Thank you very much. Thanks. Keep well. Okay, bye-bye. Dis Suzanne Cronje van Oos-London wat van hulle ervaring die afgelope naweek vertel. Wees maar versigtig as julle in daardie omgewing kom. Wildekus, kyk dat julle die nodige maatreëls tref om veiligheidsvoorsiening te maak sodat julle nie onnodig op risiko kom nie. Luister maar na die storie en slaan asseblief ag daarop. In ons volgende storie kry ons net die nuutste inligting oor John Matambo, oftewel Derksen, van sy verdwyning verlede naweek, en ek het met Candice Eilertson gepraat en by haar gehoor wat nou gebeur het nou dat Ferdi Visser in die afgelope naweek in Maputo in hegtenis geneem is. Die hang nou so soort van in die lig op die oomblik, omdat niemand weet wanneer hy oorhandig sal word aan die Suid-Afrikaanse polisie nie, maar hier is Candice Eilertson namens die familie om te vertel wat die jongste inligting daar by hulle is. No, nothing since then. Obviously his name's Frederick Thomas Visser is his full name. And yeah, he was caught in Maputo on Friday afternoon by actually a guy and his wife who were there on holiday. So yeah, they just saw him walking. And was like, hey, yeah. Do you have any idea when he will be transferred to South Africa and where and when he will appear in court?
Oh, that I have no idea. Actually, the family as a general have been kind of asking for questions, or asking questions like that, saying, listen, like, it's all good and well, we've got the guy now, like, but he's not talking, he's not saying anything. And like, this is kind of like one step, and it was great and very, it was a cool feeling, but now it's sort of very quiet. And I understand it was a weekend, so maybe that's also why it was just, there wasn't much news. But with it being Monday now, we haven't heard anything yet. But I mean, yeah, it obviously makes sense that they're going to try to deport him. And again, I don't know how long that process takes. I don't know if it's a day, a week, however long. But they will obviously have to do that because he's in the country illegally, firstly, and he's wanted in South Africa for a whole bunch of other stuff. So yeah, so that will be the next step, is just to get him back there. But again, we've asked like questions on like how long can we expect, when will we get more answers, and they haven't kind of said anything. So, and I must say that the police and stuff have actually been pretty good at being pretty honest. So yeah, I think as soon as they do know or have some type of direction, they will tell us. Candice, there was a person taken into custody for to be interviewed. Do you have any idea what happened to him? He was held at Manguzi, apparently. No, when was that? On just before the weekend. No, that was, I think, that was just a false alarm. There was some newspaper printing that, oh no, there's a suspect that, or a person of interest that's been taken for questioning. And we were like, well, no, who? Because the family doesn't know, the investigators didn't know what was going on. So question, we're like, listen, is this the case? And the police that we're dealing with were like, no, they don't know where that came from. What had happened is, I think it was earlier that day or the day before, there was a guy, just a Afrikaans guy, like mid 40s, 50s, somewhere there, that got stopped because he just sort of resembled resembled the way that Freddie looks. But if they were standing 100 meters away, maybe that looked familiar. But the guy had these bright blue eyes and very definitely did not look anything like Freddie Fisser. So there was that, but he wasn't taken in for questioning. He was literally just, someone thought that this could be the guy, or they were the cops. I think it was somewhere in Mozambique. And and they sent us a picture. We sent it on to the eyewitnesses, and they were like, no, definitely not the guy. So that wasn't, that's what I say, like either the reporter got hold of that story and maybe just embellished it, because that was the beginning and end of the other person that potentially was involved or like taken in for questioning. But they were not taken in for questioning. They had their photo taken, sent to us. We were like, that's not the guy, and he got let go. So it was very quick. Candice foon het in daardie stadium doodgegaan. Ons kon nie weer kontak met haar kry nie. Daarom dan die stomp beëindiging van daardie gesprek op daardie punt. Verskoning daarvoor, maar ons kon haar nie weer in die hande kry nie. Nietemin net om die jongste inligting oor daardie storie te gee, lyk vir my die proses is nou aan die gang om vir Freddie Fisser te laat oorhandig aan die Suid-Afrikaanse polisie, en dan sal die dinge dan nou van daar af verder gebeur, en dan behoort ons nou ook te weet hoe die saak gaan verloop. Verkeersboetes behels meer as 'n klein ongerief met minimale gevolge. Jy kan 'n kriminele rekord kry of probleme teekom as jy jou rybewys of motorlisensie hernie, en die metropolisie kan jou by padblokkades lastigval om die boetes te betaal. Fines for You verminder moeite met verkeersboetes deur hul te monitor en vinnig, wetlik en effektief af te handel, sodat jy nie die ongewenste gevolge hoef te dra nie. Ons spesialiseer in groot vlote en streef daarna om jou geld te bespaar. Kontak ons gerus op 011 867 7331 of besoek ons webtuiste by www.finesforyou.co.za. Hy is reg dood.
Ek het op die lyn ek vir Louis Boshoff van AfriForum vir ons volgende storie waarna ons kyk. En rapport het gister berig dat Eskom kontrakte vir AfriForum moet wys binne 10 dae. Al afskrifte van al sy huidige kontrakte vir die aankoop, vervoer en verspreiding van steenkool en diesel, sowel as sy kontrakte met buurlande om krag uit te voer aan die burgerregte groep AfriForum, moet dit oorhandig word. En hier op die telefoonlyn Louis Boshoff van AfriForum. Louis, baie welkom by Nuusfokus. Dankie Isak en goeiemiddag aan die luisteraars. Wil jy nie net vir ons in kort verduidelik, net 'n opsomming gee presies waaroor dit gaan, hoekom dit belangrik is? Ja, so AfriForum het in Julie 2022 'n paia aansoek ingedien om hierdie inligting te bekom. En destyds het ons aansoek ook ingesluit dat ons 'n lys van onafhanklike kragvoorsieners wou hê wat elektrisiteit invoer in Eskom se netwerk in. En so dit was aanvanklik 4 dinge wat ons wou weet. Daai lys van steenkool kontrakte vir aankope en verspreiding, lys van dieselkontrakte vir aankope en verspreiding en kontrakte met die buiteland vir verkope van elektrisiteit. En ons motief daarachter of ons doel daarmee is maar net om uit te vind of die geld verantwoordelik besteed word, of dit teen die kontrakte teen redelike markverwante pryse aangegaan word, en indien die trek onredelike voordeel uit en ons probeer aflei waar indien daar geld onder die tafel in verdwyn of so iets. Louis, het julle rede om die behoorlike gebruik of die behoorlike uitvoering van daardie kontrakte te verdink? Wel, ek het baie rede, want my krag gaan af so 2 of 3 keer elke dag. So die powerprestasie van Eskom maak 'n mens dadelik wonder wat doen hulle verkeerd, en want dit is nie dat elektrisiteit besonder goedkoop is in Suid-Afrika nie. So iewers is daar ongeruimthede, en verder het ons van fluitjieblasers soos Andrei de Ruyter reeds in die media en selfs in 'n boek al gesien dat daar baie sistemiese korrupsie in Eskom te wagte is, en ons wil net syfers daaraan kan koppel. Dink julle dis daar is 'n verband te trek tussen beurtkrag en steenkoolkontrakte, die gekonkel met steenkoolkontrakte, want julle sê steenkool is Eskom se grootste aankoop. Ja, so ons verwag daar is 'n verband. Ons kan nie op die oomblik spesifiek sê dit of dat is die verband nie, maar dit kan iets wees soos in dat laaggraadse steenkool teen baie duur pryse aangeskaf word en dit op sy beurt skade aanrig aan kragsentrales, of op een van verskeie aantal maniere kan ongeruimthede in kontrakte vir die aankoop van steenkool op die ou end stroom aflei tot vermeerderde beurtkrag. Louis, daar word baie maal die vraag gevra wanneer mense oor hierdie saak begin wonder, word daar die vraag gevra oor hierdie klomp vragmotors wat Maputo toe gaan en onder meer 'n klomp hoëgraadse steenkool volgens die praatjies daarvan na Europese lande, China en ander lande toe uitvoer. Hou dit verband met die soort goed? Dit kan verband hou, maar AfriForum het nie per se daarmee 'n probleem daarmee dat daar steenkool uitgevoer word uit Suid-Afrika nie. Ons wil net hê dat Eskom op billike en regverdige en bekostigbare maniere voldoende steenkool moet bekom sonder om geld te vermors, en indien hulle daarin kan slaag, dan kan die uitvoer van steenkool ook voortgaan as daar
is. Ek- So daar is seker 'n koste voordeelsom daarin dat as jy meer hoëgehalte steenkool uitvoer, daar minder oor is vir binnelandse gebruik, maar dit is nie noodwendig die primêre probleem nie. Ek vra juist die vraag na aanleiding van die punt wat jy gemaak het dat Eskom dan nou as gevolg van die gekonkel dan nou sit met laer graadse steenkool eerder as die goeie steenkool wat hy veronderstel is om te hê. Ja, soos ek sê, dit is een moontlikheid van hoe probleme met die aankope van steenkool kan lei tot beurtkrag, maar ons wag nou om eers die kontrakte te kry om 'n beter aanduiding daarvan te hê. So ons bespreek net moontlike meganismes waar ongeruimthede met kontrakte stroom af kan lei tot probleme met kragopwekking. Julle het ook kontrakte van kragverkope aan buurlande aangevra, maar die is al aan julle oorhandig. Ja, so Isak, dit is aan ons oorhandig, maar dit is, soos die Engels sê, redacted version gewees. So 'n klomp van die kritieke inligting is swart gemaak of is doodgetrek, dat ons byvoorbeeld kon sien watter land en wanneer 'n kontrak geteken is, maar ons kan nie sien wat is die koste waarteen dit uitgevoer is of hoeveel daarvan byvoorbeeld. So dit was onvolledig tot so 'n mate dat dit nie eers bruikbaar was vir ons. Dis Louis Boshoff van AfriForum wat so praat. Louis, baie dankie dat jy tyd gemaak het vir Nuusfokus. Ekskuus, yes. Isak, kan ek maar net byvoeg vir die luisteraars dat ons nou so 'n uur gelede ontvang het dat Eskom gaan appel aanteken teen hierdie uitspraak, of hulle gaan aansoek doen om verlof tot appel en AfriForum sal dan daai aansoek teenstaan. God, lekker. Is daar Zuma aan beheer of iets? Ja, ons weet nie daarvan nie, ons weet maar net dat hulle gaan appeleer en ons gaan dit teenstaan. Toe maak ek terg net so 'n bietjie. Louis, baie dankie dat jy tyd gemaak het vir Nuusfokus. Ons praat weer met jou vorentoe. Dankie Isak, en goeiemiddag aan julle. Groetnis. Louis Boshoff van AfriForum wat so gesels oor daardie steenkoolkontrakte. Ons sal die storie dophou en kyk hoe hy verder gaan. So 'n bietjie politiek. Die afgelope naweek het Action SA hulle verkiesingsmanifest bekend gestel daar in Johannesburg in die Ellis Park Arena. En Gert van der Westhuizen van Netwerk 24 was die naweek daar gewees en hy het so 'n bietjie van sy belewenis van die afgelope naweek met Nuuspod gedeel. Hier is Gert van der Westhuizen. Ja, hulle manifestbekendstelling, Isak, ja, daar was nie eintlik veel verrassing vir mense, jy weet, want ek was verlede jaar by hulle beleidskonferensie en ek moet sê, daar het hulle nogal al die beleidspunte baie mooi deurtrap, jy weet. Hulle het selfs van hulle menings verander oor goed soos die nasionale gesondheidsversekering, toe hulle gesien het mense is erg daarteen gekant. Soos alle manifestbekendstellings, maar was dit 'n baie jolige affære, nie. Dit was nou daar aan die slegte kant van Johannesburg, jy weet, die pad wat mense nie meer Ellis Park wil ry nie, daar by die Ellis Park. Ja. Dit lyk nie baie goed in daai omgewing nie, jy weet. Ek dink as Mashaba dit as Fris so wou gehad het om te wys hoe die regering mense versaak het, dan het hy baie goed in sy doel geslaag. Ek dink die groot vraag wat mense altyd vra met so byeenkomste is by die DA se byeenkomste is die opkoms. Is dit 'n party wat lyk na dat hulle dit gaan doen wat hulle sê hulle wil doen? Isak, dis natuurlik die jackpot vraag soos hulle in Engels sal sê nie. Dit is wat 'n mens graag wil weet. Jy weet, hulle het nou dit gehou in 'n plek met 5000, wat plek het vir 5000 mense. Hulle het dit volgemaak. Dit lyk heel goed. Iemand sê vir my daarso, jy weet, as ons dit nou in die stadion langs aangehou het en daar het net 5000 mense opgedrag, dan sou dit nie so goed gelyk het nie. Jy weet, hulle moet nie dieselfde fout maak as die Patriotic Alliance nie. Die Action SA is maar een van die groot die groot mysteries van die verkiesing, Isak. Mense sal graag wil sien wat hulle gaan doen. Daar's baie mense wat sê hulle gaan nie meer beter doen as 5 of 6% nie, en dat hulle steun hoofsaaklik beperk is maar tot Gauteng.
Hulle beweer dit is nie net tot Gauteng beperk nie, maar dit is tog maar hierso waar hulle die meeste ondersteuners gaande maak, jy weet. Jy weet maar met hulle in Bossa en Raismozansi wat baie dieselfde soort van beleid het nie. Jy wonder partykeer hoekom is daar 3 partye wat dieselfde tipe van beleid poes? Kan hulle nie maar net saamwerk? Ek dink ek het die antwoord maar. Elkeen wil leier wees. maar goed, ons sit nou met die ouens wat aandring daarop dat hulle beter beleid het. Die vraag is, ek weet daar's baie kritiek wat 'n ou teen die DA regtens kan lewer en hulle behoort nie gespaar te word van kritiek nie. Maar as 'n mens gaan kyk na die Suid-Afrikaanse politieke opset, het ons werklik nog 'n Action SA nodig? Maar ja, jy weet, dis wat ek eintlik probeer sê het met my vorige antwoord nie, Isak. Jy weet, mense, ek het nou die DA daar uitgelos. Jy weet, hulle beleid is so na aan mekaar, daai 3, 4 partye, jy weet. En ek dink dis hoekom daar ook nie eintlik nog plek was vir iets soos daai Change Starts Now nie, wat ook baie goeie idees gehad het. Maar daar's net 'n ooraanbod aan daai kant van partye. Jy weet, mense kan nou sê Action SA en Raismozansi is miskien so bietjie links van die DA, maar oor die algemeen stem goed maar baie ooreen, jy weet. Isak, en almal hamer op dieselfde goed, jy weet, dit is asof almal weet wat die probleem is. Ons almal weet wat ons probleme is. Ons moet net maniere kry om dit op te los, jy weet. Maar ek wonder dan om nou in alle erns terug te kom na ons grappie van nou toe, Gert, is dit nie dan die kern van die probleem nie? Ons weet almal waar lê die probleem, maar ons almal dink ons het die beter antwoord. Ja. Dis miskien daarom 'n goeie ding, jy weet, hulle DA en Action SA behoort ten minste aan die veelparty handves. So hulle stemme gaan basies na een plek toe. Miskien sal Bossa en Raismozansi later sien, dan kom hulle ook in iets soos die veelparty handves, want dis tog die oplossing. Isak, daar is nie een party in hierdie land op die oomblik wat genoeg steun sal monster om die ANC uit die kussings uit te lig. Dit weet ons almal. Jy weet, so dan moet op 'n manier saamgewerk word. So, maar 'n gewone politieke saamtrek, netjiese manifest bekendstelling en nou wag die verkiesing op hulle. Ja, nou wag die verkiesing op hulle. Nou sal 'n mens graag wil sien wat gebeur, jy weet. Hulle het nou na alle provinsies toe uitgebrei. Kyk, hulle vorige deelname was maar net aan die munisipale verkiesings toe. Ek dink hulle basies 5 of 6 metros betwis. Nou het hulle landwyd toe uitgebrei, weet hulle het nou al 'n potjie hier en daar geloop. Hulle voorsitter in Limpopo het 'n week of 2 terug na MK van Jacob Zuma oorgeloop byvoorbeeld. So mense sal moet sien hoe hulle gaan vatplek kry in ander provinsies. Jy weet, ek dink vir stedelike jong mense behoort Action SA nogal na 'n goeie opsie te lyk. Jy weet, en as mens kyk, die demografie van die land word baie goed verteenwoordig in Action SA, jy weet. En hulle het regtig met goeie idees vorendag gekom. Hulle het natuurlik ook, het Mashaba gesê, jy weet, dit sal nie oornag gebeur nie. Ek hou van die idee van 'n kleiner staat, 20 staatsdepartemente, 'n kleiner kabinet. Hy het net 18 lede byvoorbeeld in sy skadu kabinet. Daar's nie 'n minister van sport byvoorbeeld nie. Een ding wat hulle vir my anders doen as die ander partye, hulle kyk baie na dwelmhandel en dwelmafhanklikheid, jy weet, hulle wil baie graag daaraan iets doen, want hulle sê dit lê aan die wortel van kwaad in baie gemeenskappe. So daar's 'n minister spesiaal daarvoor wat hulle wil hê. En hulle wil kyk na swaarder strawwe daarvoor en hulle wil dit as 'n siektetoestand laat verklaar, dat daar nie gekonsentreer word teen die mense wat afhanklik van dwelms is nie, maar die mense wat dit aan hom verskaf, jy weet, sal daarteen opgetree word. Dan het hulle natuurlik ook weer aangegaan oor hulle onwettige immigrasie. Dis een van die punte wat hulle al lank poes, nie. En hulle sê nou hulle is nie xenofobies nie, hulle sê net hulle wil ontslaa raak van onwettige immigrante, en immigrante wat wettig is en vaardighede het wat die land nodig het, is baie welkom hierso. Het nie weer aan klokplanne om, hulle wil binne 2 jaar beerdkrag oplos, almal wil beerdkrag oplos, maar hulle het ook maar gesê, jy weet, dit begin met die feit dat jy nie kaderrondpooiing toelaat by Eskom en sulke plekke nie, en dat jy ook maar dit baie privatiseer, soos wat in elk geval op die oomblik gebeur. Gert, baie dankie, ek waardeer dit dat jy vir my tyd gemaak het. Ag, dit is altyd 'n groot plesier om met jou te praat, Isak. Lekker, ons praat weer en ons sal mekaar waarskynlik sien. Luister die
Nuuspod. Die tuiste vir Afrikaanse stories agter die nuus. Hops, daar was so 'n stukkie redigering wat agterweë gebly het. Ons het daarom lekker kon luister na Gert van der Westhuizen wat Action SA se verkiesingsmanifest bekendstelling die afgelope naweek bygewoon het en vir ons net so 'n bietjie vertel het hoe hy dit beleef het en wat hy dink met Action SA gaan gebeur. Die land het 'n nuwe para. En hy's groot. Nuwe Afrika brulpadda spesie, die grootste in meer as 100 jaar, is in 'n paar Afrika lande ontdek. So dis nou nie net ons wat die nuwe para het nie. En hulle noem hom Wildekus-besoekers. Is die nuwe para se naam. Hy is deur Suid-Afrikaanse navorsers in die noordooste van Namibië, die suide van Angola, die suidweste van Zambië en die noordweste van Botswana ontdek. So dis daarom hier aan die suidpunt. Dis 'n suidelike para. So ons kan tevredenheid daarmee hê dat hy daarom hier aan die suidelike helfte van Afrika rondhang. En ek gaan met professor Louis de Pre gesels oor hierdie groot para wat hulle gevind het. Net hierna hoop ek om vir Louis op die lyn te hê. Verkeersboetes behels meer as 'n klein ongerief met minimale gevolge. Jy kan 'n kriminele rekord kry of probleme teekom as jy jou rybewys of motorlisensie hernie en die metropolisie kan jou by padblokkades lastigval om die boetes te betaal. Fines for You verminder moeite met verkeersboetes deur hul te monitor en vinnig, wetlik en effektief af te handel sodat jy nie die ongewenste gevolge hoef te dra nie. Ons spesialiseer in groot vlote en streef daarna om jou geld te bespaar. Kontak ons gerus op 011 867 7331 of besoek ons webtuiste by www.finesforyou.co.za. (13:48) hier op Nuusfokus is Maandag 25 Maart en soos ek gesê het, die land of laat ek eerder sê die streek het 'n nuwe para en dis 'n grootte. En ons gesels met professor Louis de Pre van Noordwes Universiteit daaroor, want hy en sy span navorser sê die nuwe spesie ontdek. Goeiemiddag Louis, baie welkom by Nuusfokus. Baie dankie. Louis, vertel vir ons van die padda. Ek sien julle sê dis die grootste in meer as 100 jaar wat ontdek is. Dis nogal 'n grootte gewees, letterlik en figuurlik. Kyk, ons ontdek nog steeds paddas in suidelike Afrika, maar dan is dit klein kriptiese spesies wat baie lyk soos een wat al reeds beskryf is in so 'n my hierdie ou is 'n groot meneer. Hy's oor die 200 mm lank en hy sit 'n eetbord vol, jy weet, so en hy het nogal opvallende kleure geel met blou kolle. En ja, ons het hom in die noorde van die Okavango gekry en dan ook in die Koudem reservate in Namibië. Ek sien sy spesienaam is ek hoop ek spreek dit reg uit, Wildekus-besoekers. Ek weet daai laaste deel is mos gewoonlik iemand wat daarmee te doen het se van, is dit nie? Ja, kyk, daai in die geval verwys dit nou nie na sy byt nie, want die het hy ook, want hy het wrede tande, maar dit verwys, ons het besluit om Ben Bytel, wat vir baie jare die direkteur was van natuurbewaring in Namibië, om dit na hom te vernoem, want hy was instrumenteel om hierdie Koudem in die reservaat en die sogenaamde Nai-Nai konsessie
in die noordooste van Namibië te laat proklameer as reservate. En dit is dan waar ons hierdie padda gekry het. Hoekom is die ontdekking van hierdie spesifieke padda so belangrik, Louis? Eintlik is die ontdekking van enige dier belangrik, Hmm. maar ons het nou 'n spesifieke fokus op die brulpaddas en dis veral belangrik omdat jy weet 'n mens weet die gewone brulpadda kom voor hier van die Karoo af op en dan dink 'n mens goed, hy's volop, hy het geen bewaring nodig nie. En dan kry mens dat soos hierdie padda het almal gedink is maar die brulpadda, die gewone ou groot brulpadda en toe kom ons agter nee, dis iets anders. En in hierdie geval kom hy nou ook in 'n redelike area voor. Hy gaan in Angola in Zambië. Maar daar's ander gevalle waar ons aan werk aan beskrywings op die oomblik van 'n padda wat in 'n baie beperkte gebied voorkom en dan kan ons nou stappe neem om seker te maak dat ten minste 'n deel van die betrokke spesies se gebied beskerm is. En vir ons wat nou nie elke dag met hierdie soort diere werk nie, is dit 'n vreemde gevoel en vermy ons dit maar gewoonlik om aan 'n padda te vat. Hoe voel dit om 'n bord vol padda in jou hand te hou? Kyk, hy weeg byna 'n kilogram. En nee, dis 'n besondere padda hierdie hoor. Dit is 'n groote en hulle soos ek gesê het, hy het 'n paar stewige tande aan hom. Hulle vang dan ook muise, klein voeltjies, ander paddas, slange en natuurlik ook insekte. So en dit is nee, dis 'n gewigtige ouetjie en hy is dan ook aggressief. As hierdie paddas broei, gaan hy nie huiwer om vir jou te spring en te byt nie. Ek wil nou net vir jou vra want gewoonlik moet paddas maar bond staan vir slange, maar dit lyk vir in hierdie geval gaan hy 'n slang kan les op sê. Ja, nee, hy gaan hom vinnig verorber. Kyk, daar's in die hele suidelike Afrika is daar geen padda wat vir die mens enige gevaar inhou daarin dat hy giftig is. Alle paddas het gif in die vel en dis om hom te beskerm, maar ons het geen padda wat vir die mens 'n gevaar inhou nie. Maar ek het een keer die fout gemaak om my vinger vir 'n brulpadda te wys. En ek het sleg tweede gekom. Hy trek bloed. Louis, maar nou net vir interessantheid, hierdie padda is ook nou nie eergister ontdek nie, dit kom nou al 'n rukkie. Ja, ons het een van my studente in die Okavango wat daar gesetel was en gewerk het daar, het die padda gesien en hom toe vir my gewys en ek het toe vir haar gesê, dit was 'n Marleen Byron, sy is nou nog daar in die noorde van Botswana in Maun en ek het toe vir Marleen gesê, maar ons moet hierdie ding opvolg. Ons het toe molekulêr gedoen en gesien, maar hy verskil en ek het hom toe, maar ons kan nie 'n nuwe ding beskryf op een spesimen nie. En dit was meer as 10 jaar later toe ons hom nou weer gekry het einde 2021. En toe het ons nou die navorsing gedoen en molekulêre analises en alles en ons het hom nou verlede jaar begin opskryf en ons het hom nou hierdie jaar Februarie maand het ons hom weer gaan soek en weer gekry daarbo, maar daar is nog 'n klompie vrae oor hom wat onbeantwoord is wat ons probeer vasstel. Dis Louis, baie dankie. Dit is regtig lekker om met jou te gesels. Professor Louis de Pre aan Noordwes Universiteit. Dankie dat jy tyd gemaak het. Ek hou altyd daarvan om so 'n bietjie van 'n wetenskapstorie ergens in my programme in te werk. So dankie dat jy vir ons tyd gemaak het. Plesier. Groetnis. Goed, baie dankie. Professor Louis de Pre aan Noordwes Universiteit
wat vir ons vertel het van die nuwe broupadda spesie, die grootste in meer as 100 jaar wat ontdek is. Ek dink dit is belangrik om altyd sulke inligting ook daarom vir mekaar aan mekaar bekend te stel. Dit bring ons aan die einde van vandag se program Nuusfokus. Baie dankie dat jy saam gekyk het, saam geluister het. Ek is môreoggend terug met stroom op en dan gesels ons oor die dag se koerantnuus en wat alles in die koerante staan. Groetnis. Nuuspod. Die tuiste vir Afrikaanse stories agter die nuus.